Baba, skrik wakker. Ek het iets belangrik wat ek vir jou moet sê. Dis baie belangrik. Beloof vir my, jy gaan nie vir my uitskel nie. Beloof, ek skel nooit wat se. Of jy gaan vir my los nie, beloof vir my. Ek sal vir jou nooit los nie, jy weet ek skel vir jou nooit wat is dit? Dis baie belangrik wat ek vir jou nou moet sê, nee. Sê, het moet belangrik is vir jou om vir my wakker te maak, vertel. Ja, jy moet my vergewe, nee. Vir wat ek gedoen het, Ek sal vir jou enige tyd vergewe. Het was buite my beheer. En ek hoop jy gaan nie vir my los vir dit nie. Los, is dit so erg? Vertel, jy weet ek sal vir jou nie los, ek sal ook nie vir jou skel om te sê ek sal vir jou los nie. Vertel. Ok, ek was in die toilet, nee. Toe was ek besig om my number 2 te doen, nee. Toe sien ek, daar is nie meer toiletpype nie, nee. En toe moet ek die naaste ding gryp wat ek kon om van my af te vee. Toe het ek jou nuwe T-shirt, jou nuwe Fabiani T-shirt gevat en ek het my hol afgevee met dit. Nou, kom sal dit daar doen, Keenan? Ek het nie bedoel nie. Nee, dit is soos my nou vol kat, ek kan my hoeveel keer was, ek kan nie uitgaan nie. Hoekom sal dit daar doen, ek kan my se waslap gebruik het en af ons moet dit was, papier, daar binne gebruik gewone papier. Nee, hoekom sal dit die naaste T-shirt geruip? Sy wil net los my klere op die grond en dit in die wasmasjien die volgende oggend gegooi word. Nee, sy kan my sy ontie uitgetrek het en hulle haar mee afgevee het. En net my gefriet uit. Moenie vir my vra, ek kan nie sal los nie. Moenie my gat krap nie. Sy sal jou T-shirt na jou na jou my T-shirt na jou ma sy toe van die dag gaan was. Nee, gaan. Sy het nou gesê sy gaan nie vir my Ek skiali, ek skiali, dat is skiali, ek sê vir jou, as is skiali. Maar skoon my T-shirt. Nee. So sy wil het toch weer dra? Nee, sy gaan my sy hande gebruik om my hol af te vee. Moenie met my nie.